Laat jou geld immigreer. In hierdie video gaan ek jou wys hoe jy nog steeds in Suid-Afrika kan bly en jou geld terselfdertyd veilig kan wees. Hoe kan jy nog steeds in Suid-Afrika bly en seker wees dat jou geld veilig is? Nou, ons almal ken die situasie in Suid-Afrika, baie keer is ons bekommerd daaroor. Baie van ons het al oorweeg om te immigreer. Ons sien elke dag die gate in die pad. Ons hoor van Eskom, weet van Eskom, weet van load shedding. Ons weet wat gebeur het met die hawens en so kan ons aangaan. Na die laaste verkiesing het iemand die opmerking gemaak that South Africa dodged a Zimbabwe bullet. Dit kon net sowel ander kant toe gegaan het. As die ANC en die EFF saamgesmelt het, dan het ons in hierdie land moeilikheid gehad. Ons het die beste verkiesing gekry wat ons kon kry. Verder is ons reservebank op 'n baie goeie plek en kan ons gerus wees dat die mense wat daarin beheer is, die regte besluite neem. Die probleem is, as daardie mooi prentjie of die bietjie mooi wat ons het uitmekaar uit gaan val. Iemand sê die ander dag, al wat moet gebeur in Suid-Afrika, Suid-Afrika moet vir 1 maand vergeet of nalaat om hulle SASSA te betaal. Dan sit ons met 'n groot probleem in Suid-Afrika. Die oplossing is, kry maar so lank jou finansies veilig en reg. 'n Klompie jare terug, as ons praat van buitelandse beleggings, en nog steeds vandag is daar baie mense wat sê jy moet diversifiseer en dit is die groot motivering oor hoekom mense geld buiteland toe vat. Vandag, as ons kyk na die situasie in Suid-Afrika, het dit al hoe meer dringender geword om jou geld uit te vat. Die rede is landsrisiko. Nou, landsrisiko is as daar 'n sosio en ook ekonomiese situasie is wat jou finansies in 'n land onveilig maak. Dit is waar ons op die oomblik in Suid-Afrika is. Einde 2023 gesels ek met David Joshua. Nou, David het die boek geskryf, The South African's Guide to Global Investing. Baie interessant, David is bly in Kaapstad. En hou paai het hy 'n huis, maar hy het ook 'n huis in Londen. Hy vlieg eenmaal 'n maand oor Londen toe, doen sy besigheid en dan kom hy weer terug. Ek sê vir hom, David, why don't you live in London? Why don't you stay there? Sy antwoord is die volgende. Hy sê, no way, mate. Hy sê, South Africa is the place to live. But you must have your investments in dollars. En dit is wat ons ook ons kliënte leer by Dragon Wealth. Veral as 'n mens dink in terme van langtermynbelegging, skuif jou binnelandse beleggings soveel as moontlik oor buiteland toe. Nou, hoe doen 'n mens dit? Wat moet 'n mens in plek sit? Heel eerste moet jy die intensie hê, moet jy die plan hê om dit te doen. Alles begin met 'n plan. Die ander dag sê 'n kliënt vir my, you know, you must have money to invest. To sê ek vir hom, no, you must have a plan. Die oomblik as jy 'n plan het, begin jou kop al klaar in daardie rigting te dink. Die tweede ding wat jy moet hê is, jy moet weet hoeveel jy wil oorvat. En jy moet daardie hoeveel deel maak van jou maandelikse begroting, sodat jy elke maand 'n bietjie vir 'n bietjie kan oorvat buiteland toe. So bou jy stelselmatig aan jou buitelandse portefeulje. Die derde ding wat jy moet hê is dissipline. Jy moet vir jouself sê, daardie geld is 'n buitelandse belegging, maar is ook bedoel vir die langtermyn. Ek gaan nie elke keer as ek 'n probleem met geld terugbring nie. Daar's ander maniere wat jy kan doen om 'n krisisfonds te bou. Moenie jou buitelandse belegging jou krisisfonds maak nie. Die vierde ding wat jy moet doen is, gesels asseblief met 'n beleggingskundige. Buitelandse beleggings het baie slaggate. As jy 'n verkeerde struktuur belê, dan kan jy baie belastingprobleme en baie fooie betaal aan die einde van die dag wat dit vir jou en jou familie nie die moeite werd gaan maak nie. Belê jou geld oor see, laat jou geld immigreer en bly net waar jy wil.
Suid-Afrika is 'n wonderlike land, as dit is waar jy wil bly vir altyd, soos baie van ons doen dit, maar maak jou geld veilig.